Fotoboekies, soos die grenswegter, Tanya, Saltien en Ruiter in Swart, het ons in die 60er jare oorrompel. Kinders het dit verslind en die meeste ma's met hul hande in hul hare gelaat oor die sogenaamde onopvoedkundige leesstof. Ek moet beg. Ek het nou nie met die boekies groot geword nie, maar ek het wel die voorreg om die dag saam met Ruiter in Swart, oftewel Vonk de Ridder, te spandeer in het lewende lywe. Hy is Dani van Rensburg van Gauteng. In 1965, toe die Ruiter in Swart gebore is, was hy 21. Waar het die idee vir die boekies vandaan gekom? Ek was maar altyd cowboy mal, kom sê dit so. Laveld stories. Ek het altyd Rooijan gelees, die ander klein boekies wat jy kon kry, die Swart Leipert en sovoorts. En toe ek nou naderend groter word, jy weet, ek was altyd bandeer mekaar in die bos en met pere. Toe besluit ek, ek wil nou vir my eie story skryf. Skryf ek een story, neem ek om in na sekere mense toe. En toe ontstaan die naam Ruiter in Swart. Maar lang voor ek fotoverhale gedoen het, het ek al films gemaakt, saam met Jami Eis, Emel Nouvel, Voor Son Onder, al die type films, Majuba en so. Toe sê hulle vir my, okay, Vonk, kom ons probeer een paar boekies en kyk hoe dit sal gaan op die straat. Ons kreeg die eerste 3 of 4 in Parijs, kan ek onthou, en so het Ruiter in Swart toe bestaan. Maar ek het die swart kleren aangetrek, ek het die swart perd opgesaal, toe ek in my plaas werf so inry te staan, al die groot koppe daar van die drukmaatskappij en hulle sê, Ruiter in Swart. En so het die naam ontstaan, Ruiter in Swart. Hoe dit gewerk op stel? Het julle net voortgegaan en die fotograaf foto's geneem of moes julle poseer vir die foto's? Nee, dit was eintlik baie goed beplan. Die fotograaf oorlede Sunny Foster was baie kieskeurig en hy was nou, soos hulle sê, expert op die laafveld, stories en sovoort. As jy een koffie drink, moet die blikbeker lyk soos een blikbeker. Dan, partij keer het die perd vinnig aangejaag gekom, dan neem ons dan nie soveel foto's af as moontlik. Maar fotoverhale, as jy miskien na iemand slaan, kan, as jy dit vinnig doen, gaan die camera al mis. So ons het baie van die goed stadig gedoen en geposeer, en dan die uitdrukking moet reg wees, en partij keer het ons dit op die filmtechniek gedoen. Maar partij keer het die mense mekaar raak geslaan, jy weet, en die perre wil nie saamspeel nie, dan moet ons al maar stikkie skiet. As ons kan een mooie actieskoot skiet, dan skiet ons al. Vonk, hoe het Ruiter in Swart ingepas by al die ander boekies wat daai tyd uit was, en hoekom was hy so suksesvol? Omdat Ruiter in Swart so bekend geword het by die jong mense, en ook die ouwe mense, die stories. En het was laafveld, dit was avontuur, dit was skoon stories gewees en dit was nie sommer net aan mekaar gegooi. Ons het 'n bietjie navorsing gedoen wat regtig in daai dae in die laafveld gebeur het. Soos die zarp, Ruiter in Swart, Ben, is 'n zarp en hy het rondgeswerf in die laafveld om geweld uit te wis. En hy het altyd met die eerlikheid en onskuldige mense beskerm. En daai element het verkoop. En dit het die kinders van gehou. Dani het nog die saal, revolver en ander rekwisiete uit die fotoverhale. Destijds het sy Ruiter in Swart boekies maandeliks 'n sirkulasie van 100.000 gehad. Ja, en hierdie nou is die ou Ruiter in Swart hoed. Jong, het hy 'n geskiedenis agter hom. Hierdie is nou 'n McLennan saal. Hy is 'n ingevoerde saal. Hy is baie gemaklik op 'n perd se rug. Hy maak nie 'n perd se rug seer nie. Hy is ook baie lekker op jou sitvlak, maak nie jou sitvlak seer nie. Revolverskedes, hierdie is ook uit die oude Ruiter in Swart uit. Dit is die oude Ruger revolver wat ek gebruik het en die skedes was self gemaakt, want hy moet in periode wees. Ons wil nie te nuwe goed gebruik nie, alles moet karakter hê. Vandaag meen kenners dat die boekies toch kinders gehelp lees het. Tans is het gesochte versamelaarsitems en jy is gelukkig as jy 'n paar het. So, maar jy het omtrent 'n collectie. Hoekom versamel jy die boeke? En wat is omtrent die stories waarvan jy so baie hou? Weet jy, Sonnet, dit is baie eenvoudig. Een kind lees beter as daar prentjie by is. En as jy kind is en jy kan 'n prentjie sien, dan maand jy nie om die woorde te lees nie. So, hy lees lekker. Jy kan dit enige plek ook doen, jy weet. Ek het my matriek deurgekom met 'n Ruiter in Swart boekie binne in my wiskunde handboek. Daar is versamelaars reg oor die wêreld. Daar's tot in Australië mense wat die goed versamel. Daar is van die boekies wat baie baie werd is. Soos byvoorbeeld hierdie een wat ek hierso het. Hulle wissel so tussen R5 en R10.000 vir 'n rare, ware rare boekie.
Funky, jy is omtrent in elke boek saam met jou perd. Kom jy al 'n lang pad met perde? Jong Cindy, ek het groot geword met hulle. Jy weet toe ek, ek dink toe ek omtrent 3 jaar oud was, toe ry ek 'n besemstok in die agterjaar. En soos ek al die jare maar net mal oor perde, ek rig nou perde af. My hele lewe is perde en films en fotoverhale. Behalwe die ruiter was hy die hoofkarakter in Arend van die Oerwoud en Rex Bullet, as ook Suid-Afrika se eerste fliek en fotoverhaal Waghals. Is dit waar dat jy meer by perde leer as wat hulle by jou leer? O ja, jy weet, perde leer jou geduld. Jy moet geduld hê, jy moet hulle lief hê en jy moet hulle respekteer. As jy nie weet hoe met perde te werk nie en jy maak hom senuweeagtig, dan kan jy maar vergeet. Ek glo nie aan die 3 F's. Fair, firm en friendly. Daai 3 is baie belangrik in training, soos hulle sê. Ek gaan jou nou wys wat die jong perdjie kan doen. Ek het nou net met haar begin, maar soos ek sê, die perd is nou nog bietjie baie skie en ongeleerd. So ek sal net verduidelik hoe ek begin om 'n perd te bewerk. Skielik kry twee boewe vasberade nader. Cindy is onbewus van die groot gevaar. Daar staan sy, versigtig nou. Die rowers kom vinnig nader. Hulle gryp Cindy hardhandig, sleep haar weg en bind haar vas. Ben is onbewus van wat gebeur. Help my! Ben spring op sy perd en jag agterna om Cindy te red. Wat soek julle van my? Hy is betyds om Cindy te red en die gemeene boewe is seer les te leer. Ben, ek het geweet jy sal my red. Die twee boewe loop hulle vas in Ben se ystervuiste. Oh, jy sal vir altyd en altyd my held bly, Ben. Vir die van julle wat met heimwee verlang na Ruiter en Swart, of die van julle wat nog nooit gehoor het van hom nie, daar's goeie nuus. Ruiter en Swart is een van die dae weer terug op DVD. Oud miskien, maar lank nie koud nie. Loer op Ruiter en Swart se webblad as jy belangstel in die boekies of DVD. En ja, die vonk brand saam met die tye, want hy is selfs op Facebook.